soveel stories van jullie regiment en jullie commando. Het is rechtig lekker om met jou te sitten en praat hier. Ek moet vir jou sê, dankie. Ek denk ons is nou waar ons kan gaan naar jou eerste operatie, waar jullie nou klaar is met al die opleiding. En nou is het tijd voor jou om dit te gaan toepassen. Ja. Wat ek kan vaar is, is een groot ding vir jou wat 18 jaar oud, 19 jaar oud is. Ja, ons het, ek het 77 maart het ek kering begin, so ek was 78 februari, april, daarom, nie was ek operationeel. Ek het dan, ek en dou ons het operationeel geraak net toe die groot ops hekkie plaas gevind het, wat maar basis die groot zwarte dag in spesmachte se bestaan was, dan ons het 6 of 7 ouens verloor. En nou gelukkig, daar was die plek vir ons op die C30's nie, hulle uit Durban uitgevlieg, so ons het achtergebleid. Ja, en het was een groot slag vir spesmachte, want ons het basis werk gedoen wat infanterie en valskering moet doen. Ja, jy kan nie jou beste soldaten vir aanvalsmacht gebruik nie, hulle is vir ander type werk. Het is nie dat ons nou verhewe was, boe dit nie, maar dit was nie waarvoor ons opgeleid was. Ons was opgeleid verkenning. Verkenning te gaan doen van waar is die vijand, sekere teikens gaan identificeer, het sy om lichaamvalle in te bring, of een groter aanvalsmacht in te bring. Ons was nie opgeleid om basis aan te val, nooit nie. Nie eers in ons hele klein tactiekursus, ons hele opleidingscyklus was ons ooit geleer om basis aan te val. Alhoewel ek dit toen nou so beleef, my eerste ontplooi, ons is ontplooi in... As ek net gauw mag vraag, ek wil net gauw vir die luisteraar miskien verduidelik, wat het gebeur daar met julle swaar dag? As ek reg was, met julle spesmagte was ontplooi om een vaste basis aan te val, met ander woorde, waar die ouwens in loopgrawe en bankers in goed is, en nou verwacht jy die spesmacht ouwens wat nie zwaar wapentuig het om hierdie ouwens nou te gaan uithaal nie. Dit is nie die werk van spesmacht om dit te doen nie. Die werk van spesmacht is, soos jy sê, is verkenning. Dit is wat jylle doen. Ja, dit is specifiek dit was die verkeerde troepe vir die verkeerde operatie. Precies. Was dit as een gebrek aan miskien kennis van die hoër offisiere wat hulle miskien nie verstaan het precies hoe, wat spesmacht te doen nie? Ek denk dit was een deel, en ek mag dat ek nou spekuleer, dat hulle gesê, daar was nou nog nie so type basis aanval dier die Suid-Afrikaanse Weermacht nie, so gebruik jou beste troepe vir dit, en dit was totaal verkeerd. En ironisch in hierdie geval was die beste troepe nie opgeleid dit te doen. Dis infanterie word opgeleid basis aan te val, en hulle het ook die wapentuig en die voertuig om daar uit te kom. Ons ouwens het ingespring. Nou ongelukkig, hierdie swapo basis, ek weet nie hoeveel ons daar in die basis was nie, was ingegrawe en hulle het swaar kaliber wapens gehad, Russische 12,7, 14,5, dis lugafweerwapens wat hulle as grondwapens gebruik het, en 3-2 was in die area voor die tyd, so hierdie ouwens was jittery en hulle het gewag vir een aanval, dis nie asof het een verrassend hulle nie was nie, en die ouwens, soos ek verstaan het, was ook heeltemal te kort afgegooi. As ek verstaan, amper 30 kilometer te kort afgegooi, en een ouwe soos Kali, het een LMG gedraam met omtrent een kas emme. Nou moet jy 30 kilo's loop voordat jy begin met jou aanval. Dus jy daar aankom, is jy klaarboeg. Jy het nie nog die kracht oor om nou aan te gaan in vier en beweeg nie. En ek weet, het was 5VR, 1VR, 2VR, en ek dink 3-2 was die stoppergroepe, en alles het ook nie mooi gekoordineer nie, omdat die ouwens so ver kort afgegooi was, en een flank, ongelukkig ons ouwens, soos Frans Corradi, en die ouwens het letterlik binnen hierdie zware wapens in vastgeloop, so die ouwens het hulle met zwaar kaliber wapens doodgeskiet, so omtrent die hele flank was uitgewis, en dit was allemaal een verkenningskommando uit, en ja, so dit was
ek wil nou nie die generaal betrokken was daarbij. Sy name noem nie, maar die ene generaal het gesê, hy sal, hulle het reunies gehou en hy het gesê, hy kan nie kom nie, want hy kan nie die ouens in die oë kyk nie. Maar hy het geweet, dit is 'n suicide mission. Hy het ook al net opdrag van bo af gekry. Maar het volgens my, na soveel jaar in die oorlog, en die opleiding wat ons gehad het, was het, soos wat jy gesê, die verkeerde soldate, die verkeerde teiken, glad nie ons werk gewees nie. Ek wil net gou vir die luisteraar ingeval, die ouens weet nie baie van julle af nie. Julle het nooit goed soos koelvaste baadjies gedra nie. Was so iets bekend vir jou in die veld? Ek weet soms met terrorisme in Suid-Afrika kon jy dalk so iets gehad het, maar in die veld normaalweg? Nee, glad nie. Ek meen, jy met elke liter water wat jy dra is 'n kilogram. So jy dra op jou lyf 2 liter water, dis al noodwater wat jy het, en dan draai jy in jou rugsak 2, 4, 6, 8, 10, miskien 12 liter water, en jy gaan omtrent in daai hitte, vir alle Mosambiek, wat die oor die 40 grade is, en jy loop in die dag, in die son, jy gebruik ten minste 2 liter water een dag, goed soos een staal helmet en een flak checker, jy gaan het nooit maak daarin. Ja, selfs nie eers in stedelik het ons dit gebruik nie. Ja, so jy is baie lig en is ook nie donker brille soos jy in die movies sien nie. Dis een hoed en ironies, jou mouw is afgerol, want dit beskerm jou teen die takke en dit beskerm jou teen die son. Ons het langbroeke aangehad, is nie kortbroeke nie, beskerm jou weer eens teen die elemente. En dan het jy hoed gehad, en dan het jy, jou wapen was altyd gereed om te skiet, en die veiligheidsknip was altyd op. Daar is nie manier dat jy in die bos kan loop, en jou veiligheidsknip is af nie. Want jy gaan in die tak vashak, en jy gaan die ouens voor jou raak skiet, of jy gaan die hele span compromise. En dat elke uit een pistool gehad, maar die pistool was nie gespan nie. So jy het genoeg tyd gehad, wel, as jy jou pistool moet gebruik, dan moest jy hom gespan het. En, wil jy gaan na die eerste operatie toe? Ja, ek vind net hierdie baie interessant. As jy ook net, ons moet onthou, die mense wat hierna luister het, het nou werkelijk nie jou kennis nie. So ek vraag miskien vraag wat irriterend is, maar dit is baie interessant. Ek moet vir jou sê, ja, prachtig lekker om na jou te luister. Dis ek plezier. Ek wil seker maak, jy ons gestaan as jy nou daar achter die linies is, is jy nie in Suid-Afrikaanse uniform nie. En jy daar nie Suid-Afrikaanse wapens nie, en jy behoort ook, as ek julle geskiedenis reg onthou, jy sal nie gelijk het soos jy nou lyk nie, jy sal hierdie Black is Beautiful kamofleer stel vir jou gehad het. Vertel daarvan, want dit ek stel belang in die sielkunde achter hierdie story. Ja. Jy het geweet dat julle gebruik is vir een verkeerde missie. Ons het nou weer reeds gehoor dat op een stadium is daar contacte geslaan en van die ouwens is gevang en van die ouwens is dood. Julle moest toch sekerlik bewus gewees het van die gevaar van wat kan gebeur met jou daar achter die linies. Jy het nie die Geneefse conventie protections beskerm. Ja, dit is so jou, hulle het jou dan beskou as een heersoldaat. Een heersoldaat word jou enigste, jy word voor een vuurpeloton gesit. Want nommer 1, ons dra hulle uniform, en ek gaan nou verduidelik hoekom ons al hierdie groep doen, ons dra hulle uniform. Kan hulle jou actually dood maak? Ja, ons smeer ons self heeltemal swart, en die Black is Beautiful, lyk so swart potte toe, later het al Brown is Beautiful weggekom, so jy smeer, en dis hoekom andere, jou mouw is afgerol, so jy heeft nie jou arms ook nie, dan het jy jou handen gesmeer, jou nek, die ouwens met die lichte haare, het hulle haare ook gesmeer, en dan het ons hulle wapens gedra, ons het wel, ons manier van patrollies, is anders as hulle sit. As jy in hulle vastloop, dan het jy daai paar sekondes van wat hulle dink is hulle eie mense. En weet dan, ook omdat jy altyd baie kleiner span is hulle, ons is net 6 tot 8,
en ek sal verduidelik wat hulle doen, as hulle achterkom, hoeveel is jy. So jy wil die verrassingselemente, jy dra hulle toerusting, hulle klere drag, jy is pik zwart, so hulle kom jy achter. En ons het baie die olijfgroen gedra. Van die ons het, ja, nie, ons het eindelijk allemaal het olijfgroen gedra. En dan, moet ek af... Hier ons is een terroriste like, as ek die woord mag gebruik. Ja, kom ons sê dan maar eerst, as hulle weer mag, en dan ons volk terrorisme. En jy kan ook aanvaar, as jy met die valskerm uitgespring het, behalwe jou makkers rondom jou, is daar geen, daar is niemand wat vriendelik is teenoor jou. So enig iemand wat jy sien, is potentieel die vijand. Ja, correct. So jy is ook op jou eie daar. Jy het nie ligondersteuning, jy het nie artillerie ondersteuning nie. Daar is nie reaksiemag wat jou vinnig kom uithaal. Jy is totaal op jou eie. En jy is diep in die vijandse land. En wat baie keer gebeur, jy is nie waar jy hulle gesê het, jy gaan op die kaart wees nie. En die vlieniers vlieg in die nacht ook maar op een kompas richting. En dan denk hulle, ok, hulle is nou min of meer hier waar hulle jou moet afgaan en dan is jou uitgooi, is jy totaal op een ander plek. Weet, een minuut of twee in die lucht is baie ver onder op die grond van waar jy moest gewees het. Ja. Moet ek oorgaan na die eerste operatie toe koos? Ja, ek sal dankbaar wees as jy dit vir ons kan doen. Ons het nog so half uur op hierdie een en dan okay. Ek vir die mense sê wat nou hier luister, is eintlik laat die aand. Ons moes wacht tot hulle aan die slaap raak voor ons kon hier begin. So as jy ons kan vertel van jou eerste missies, ek dink jy was saam met die Rhodesiese met die Rhodesia te doen gehad, maar vertel die story asjeblief. Ja, ons het ontplooi as D-Eskadron SES, so ergens het daar op die oor politieke vlak is besluit, Suid-Afrika gaan Rhodesia ondersteun, maar eindelijk net met troepen op die grond. En hulle was redelijk relatief min op die grond. So ons het toen gegaan as D-Eskadron. Ek denk AB was in Engeland, AB Eskadron, C Eskadron was die Rhodesiese Weermag. En toe het hulle ons D Eskadron gemaakt. En ek dink bitter min mense weet dit. En hulle het ons uit Durban uit laat vlieg, en hulle het ons civie klere laat aantrek. En toe ons in die lig is, toe sê hulle vir ons, gee hulle vir ons elkeen een sak. Toe sê hulle, hier is julle toesit Rhodesiese kamofleerklere. Dit nie vir ons gesê waar toe ons gaan nie. En toe het hulle ook vir ons gesê, vanaf moet julle Engels praat. Nou ja, ons Zuidwesters kan nie goed Engels praat. Ek en daar ons het daar geland, en ons basis was in die Saretchi, dit was een aanloopbaan, Saretchi Lodge, so dit het opwezing in een boer beweeg, wat het, een boer, wat het toen maar beskikbaar gestel het in die Weermacht. En ek in die op pad sand toe het ons ergens gestop en meat pies koop, en Charles Wolstom, hy is ook een Zuidwester, hy sê en hy bestel free meat pies, en die meisie sê van, now you have to pay for that. Hy sê nie, free, hy wens nie, wees hy toe, man, hy so, maar ek dink hy het gauw achtergekom, hier is nie, dit is ouds nie. En daar het ons toe nou in hierdie basis, ons het teen een rivier geblei met die aanloopbaan en al ons ontplooiings was in die nacht met Dakotas. En 99% het ons ingespring in die nacht. So dan was hier nou die 6-8 maand span, ons was gewoonlik 2 Dakotas. Soms nie, ons was net 1 Dakota. So dan die nou gespring en dan is pik donker binnen in die vliegtuig en dan al wat jy dan as daar voorsien is die pilotse liggies en dan hulle vlieg dan nou op tyd en een kompas peiling. Vlieg ons nou in Mozambique in. Was in die, meer in die noorde kant van Mozambique. En dan het die dispatcher, dis die ou wat jy nou uitsit by die vliegtuig vir jou gewys, staan op, nou het jy basis jou rugsak op, wat so 40, 45 kilogram is,
dan het jy, jou rugsak is voor op jou bene vastgemaakt met twee sulke hoeken aan jou valskerm. En dan het jy nou vir jou valskerm op en jou wapen is vastgestrek teen jou lyf. So jy kan hom nie gebruik nie. Jy spring nie met 'n wapen na uit jou hand uit nie. En dan shuffle jy, daar is nie hierdie 1-2-1-2 soos wat jy in die movies sien nie, dit bestaan nie. Jy val tot daarvoor, dan gaan die rooi lig aan en jy kan nie veel onder sien nie, is pik donker. Gaan die groen lig aan en dan help die ou jou man daar by die deur uit en ons het net met statiese lyn valskerms gespring. Baie eenvoudige rede, hulle wil gehad het allemaal met so naas moeilik by mekaar val en nummer 2, jy spring uit op 800 meter of is het nou 800 voet ek weet, het is vrek laag jy is een paar sekondes in die licht dan slaan jy die grond ek, en ironies, ek kan nie onthou of het voet of meter ek denk is voet, 800 voet ja, dat jy uitspring voet, zover ek weet. Ja, 800 voet. Dit is 3 sekondes voor jy op die grond is en jy valskerm maak en dan breek jy op valbasis en dan slaat jy daar neer en dis in die donkerte en jy het nou nie nagsig toerusting by jou nie. Niks, nothing. Jare, jy het maar jou oë en dis wat jy het. En ja, dan is jou die oomblik as jou valskerm oopgemaak het, het jy die twee jettison devices afgedruk en dan val jou rugsak so met die touw so 20 voet, en dan gee jy vir jou een lekker ruk, dan hang hy nou onder jou, en as jy opkyk, dan sê jy na die helder lig, as jy afkyk, is pik donker onder, jy het nie cook and clue wat wacht daar onder vir jou nie, en hoe jy gewoon het weet, jy is na by die grond, jy hoor die ander ouens deur die bome val, dan weet jy, jy is volgende, en dan slat jy die grond met die gejuig, gelukkig die grond daar was sag, en dan kry jy nou jouself eers by jou positiewe, en dan, ach, dit was seker 3:30, dan het ons 6 tot 8 ouens mekaar gekry. Soms het ons een beta-liggie gebruik, beta-liggie is so, hoe sal ek sê, hy lyk amper soos een fopspeen, wat jy vir een baba gee, dat is so flappie voor, as jy hem oopmaak, is kan hy so groen liggie, en daarmee kan, dit lyk amper soos 'n vuurvliegie, net 'n groter lig, kon ons mekaar kry, en dan het ons gewoon daar vanaf 'n eind weg beweeg, en dan is ons opgelê. En wat gebeur met jou valskerm, nadat jy nou daar geland het, en ek moet dan ook nou wys sê, dis nou nie dat jy land op 'n grasberg nie, jy kan dalk op 'n muurskloop ook val, nadat jy nou deur die bome in die goed is, so jy ons kon seer gekry het. En ek kan vaar ouwens het seer gekry met die sprong op. Ja. As ek dan net mag vraag, wat doen jy met die valskerm? Is een redelike zwaar ding om te dra. Ja, jy het nou buiten jou eie valskerm, nou rol jy maar eers jou hoofvalskerm op, en dan sit jy hom boop jou rugsak, en dan sit jy nou aan jou noodvalskerm, ook boop jou rugsak, en dan dra ons dit die eind weg. En dan het jy dit nou maar onder een bos weggesteek, ach jyne, dit was eintlik maar een doelloose oefening, want jy kan nie hierdie groot valskerm wegsteek, en ach, menigte male, ons het al opgelee, dan sien ons hulle, dan het, kom hulle by ons verby geloop, dit is nou die Mosambiekse soldate, dan het hulle ons valskerm gekry, en loop hulle elke dag met een noodvalskerm en een valskerm, dan stap hulle by ons verby, want ons leen nou baie laag, wat ons gewoon het doen, ons loop, en dan maak jy wat ons doen, a dog leg, jy kom terug op jou eie spoor, omtrent so 300 meter weg van waar jou spoor is, so ons loop, en dan identificeer die spanleier op area waar ons gaan oplee, en dan loop hy verby, dan maak ons a dog leg, dan kom ons terug, en dan lee ons daar op 2-2-2 by mekaar. Jou rugsak lee voor jou teen die boom, en jy lee achter jou rugsak. Jy allemaal kyk buiten toe. Jy lees nie storyboek en klets nie, dis tube stil. Jy praat nie, as jy praat, fluister jy van mekaar. En ek so sê,
90% van die contacten wat ons gekry het, contact is waar hulle jy op mekaar begin skiet, is waar ons so opgeleid. En wat ons redding was, is ook baie gesê, hulle tel baie vinnig jou spoor op, dan tel hulle, okay, jy is net 8 ouwens hier, en dan sal hulle altyd 4-5 keer meer ouwens stuur, as wat jy is. So jy kan oormag verwag. En dan stap hulle op jou spoor, en dan maak ons die doklek, dan kom hulle op die doklek terug, dan loop hulle nou letterlik in jou innerlag area in, en wat ons dan doen, as hulle in die innerlag area is, dan sit ons die klaimors af, en die klaimor het 'n draaikie, wat jy achter tot by jou rugsak rol, dan druk jy nou die twee punte op een batterij, die klein langwerpige batterij. Ons het een geval gehad, waar die ou aan die achterkant van die klaimor voorbij geloop het, toe sien hy die draad, en gelukkig vir ons, toe volg hy die draad na die klaimor toe, en ja, nie na ons toe nie, toe hy nou so by die klaimor kom, toe sit ons die klaimor af. Ja, so die klaimor het ons altyd daai extra slaankracht gegee, so as jy klaimor afsit, dan is hulle totaal verwar, en natuurlijk, dis grotere bolberings, wat daar voorbij vlieg, en dan, baie keer kom hulle om, en dan, klap die skote en in een contact, ja, 2 minute, maximum 3 minute, dan sit voorbij, klaar. Dan hardloop hulle gewoonlik weg, dan was een paar dood geskiet, en dan, minuweliks meer specifiek wees met die eerste operatie wat gebeur het. Ons het geloop, ek denk het was dag 4, 5, en het was hier redelijk vroegerig in die oggend. En ons het, ek en ek het een boskraai gehoor, ek sal daai geluid nooit vergeet nie, want dit was my eerste kontak, en ons het letterlik binnen hulle vastgeloop, en ek en ek het na die ou gekyk, en gedoog, vir hy breektel van 1 seconde, maar hy is nie swart nie, hierdie ou was mulatto, so geeldkleur, en dit het my, vir hy breektel van 1 seconde, weet wat ek moet skiet, het ek een bykie gewacht, en toe klap die skote, en daar het ons toe nou vir Corporal Canal verloor, het was toe die heel eerste ou wat ons verloor het, en die alouette het omkom haal, en ons het toe nou uitbeweeg. Toe het ons nog verskeie kontakte gehad, wat ons nou van hulle ouwens doodskiet, ons het nog nie landmijne geplaat nie, nie met die eerste ontplooi, ek weet nie hoe kom nie. Ek wil het gewoon opsom hier, SB, vergewe my, maar ek probeer het in perspektief stel. Julle was op die eerste operatie in die noorde van Mozambique. Ja. Dit is nie vreeslik ver van waar hierdie Palma aanvallen en goed in die laaste rukkie gebeur het nie, is daar bietjie meer binnenlandse kant toe, maar is daar rond. Excuse. Julle het reeds 'n korporaal verloor in 'n kontak en niemand het hom vervang nie. Wat gebeur het is die alouette helikopters het sy liggaam kom haal en ek dink het was die Rhodesiese lugmag het kom haal. Ja, ja. En julle gaan aan met julle sending, met julle mission. Julle, dis korrek. Hierdie was nie 'n rede vir julle om te sê, right, ons gaan nou ook op die helikopters klim en terugvlieg nie. Nee, hulle, wat hulle gebruik het, hulle bring vir jou water en dan die lekkerste was die steaks. Hier is die Rhodesiërs kom ek 'n steak maak, en die lekker groot steak. En dis al wat jy kry. En as dan nou, gewoonlik bring hulle vir ons emmer ook. En ons doel was ontwrigting, om hulle hele ontplooiing daar te ontwrig. Want ek dink hulle wou daar vanaf, maar dit was nie net die Mozambiekse soldaten nie, dit was ook Zipra. Ja, ZANU het ontplooi uit Zipra was daai tyd terroriste organisatie, so hulle het daar vanaf ontplooi, as ek het reg het, of is het nou anders om ZANU? Hulle het gekom uit Mozambique in Rhodesia. En, ja, ek dink daai was ZANU. Het was die vryheidsvegters wat nou vir, ja. Teen die Rhodesiese magte gebeklei het, was Zipra ja. En ZANU, ZANU of so iets. Ja. Ek mag dit dan verkeerd om, jy laat Zipra uit Zambia uit, en ZANU, denk ek, het uit
Mozambiek uit ontplooi. Ek dink dit was so om, ja. In elk geval is het maar twee vryheidsgroepe wat teen die Rhodesiese regering beklei. En ons het hulle en die Zimbabwe regering se infrastruktuur ontwrig in totaliteit. Later sou ons die treinspore opblaas, sou brûe opblaas, maar dis verdere operasies. En ons was dit sou gesamentlik met die Rename ouens of was dit geheel en al op julle eie? Nee, hulle dit daar was latere oefening wat ons hulle opgelei het in Mozambiek. Ons het ingespring en dan het ons hulle gaan oplei en dan het ons ook voorrade ingebring. Hulle was bo in die Korongosa hooglande. Dit was onmoonlik vir die Mozambiekse regering soldate om hulle daar uit te haal, want die moes letterlik hand-to-hand beklei daar. Jy het nie tank so goed wat jy daar kan invat nie. En dan het ons dan is het Afrikaanse weermag lugvoorsiening. So ons is op die grond en ons het die vliegtuie ingebring. Dan bring het vir hulle ammunisie en landmyne en wapens. En dan het ons hulle terselfde tyd ook opleiding gegee vir een naam. Ja, dis ironies, ek seker van die ouwens, ja, en dag nie die ouwens nie, wat nou seker na die ander kant beklei, behoor het so het. Maar ja, dit was in toen die, ek denk 2 weke later, toe het ons weer een contact gehad, en toe daar om een of ander rede opdracht deurgekom, ons met visies gaan tel, hoeveel ons doodgeskiet het, en dit was nie een goeie besluit nie. Want precies toe wat daar gebeur, ek was saam met Kokkie de Toei, ek het die radio gedra, so die junior ou het altyd die het die zwaarste gedraal, hy sinkel 30, laat het die teer 48, was nog een hele paar kilogram by, wat die ander ons nie gehad het. So ek het altyd sy radio opgeslaan, en ek het dan ook die morsledel geslaan. So ons enigste manier van communicatie was morsekode. En dan het jy vooropgestelde kodes gehad, ABCD beteken we are moving north. DEF beteken enemy in our area, of in so het al goed was voor die tyd uitgewerkt. So jy stuur net en hulle verstaan aan die ander kant precies wat aangaan. Toe het ons opgestaan, ek kan nou ek het rechts van die boom geleef, was een redelike dik boom en Kokkie was links van die boom en hy het vir ons hy het die AK opgetel, maar daar geleed, en hy het vir my dit nog gewys, en hy het gesê, kyk, hierdie ou het een stok voor in die loop afgebreek. En toe wys hy vir ons, ons moet opstaan en voor in toe beweeg, hy het sy arm so opgelig. Sy arm was seker nog half in die lucht, toe skiet een gewonde ou om, die deur, hoog deur, basis deur sy hart. En hy het gespin en daar geval, en ons het allemaal teruggeval. En ons het in die gewonde ou, die ander uit, doodgeskiet, en toe het ons onttrek. Toe is het een basis 4 ouwens, wat sy lijk moet dra, en daar was nie 2 ouwens oor. En dit was die in die ochend, en ons had aan aand het ons vir die eerste keer tot stilstand gekom, en ons het op een klipkoppie geleef. En ek kan onthou, ons het die lijke eind van ons af gesit, en ons het die volgende dag gesikkel om te kry, en die volgende morgen het hulle sy lijk omhaal. En weer eens ons het net water gekry en ons het toe aangeblei. Toe is ons net 6 ouwens oor en hulle het vir ons gesê landmyne. Toe bring hulle sommer vir ons een verrassing. Landmyne. Toe gaan ons aan. So van die 8-man span is daar toe nou net 6 oor. En ons het langs die treinspoor was daar 2 spoorpaadjies. So ons het baie van hierdie landmyne het ons daar geplant. Nou, dit was nie een baie, baie veilige landmyne. Hy lyk soos een koek en dan onder het hy een houtbord, wat basis die grootte van die landmyne is. En dan grawe jy nou jou gat en dan trek jy een pennetjie op die kant uit, wat nou nie is om die myn te activeer. Dit is net een teenligmechanisme. So hulle die myn wil optel. En ek weet, daar was 1 of 2 Rhodesiese soldate dood as gevolg van die ding, want die houtpoort is nie so stabiel. Dan moet jy nou baie versigtig in die gat laat insak
jy maar hoop jou myn tilt nie, en sy tilt en hy, dan gaan hy af. Want het is hom nou mooi toegemaak, mooi gekamofleer, en terwyl jy die myn plant, is daar twee vroeg span uit, twee ouwens, of gewoon ek een ou, so paar honderd meter voor jou, want jy is nou bezig om te kap, so jy steer jou nie in die omgeving, en is ook in die nacht. So hy is vroeg waarskuwing om te sê, is daar iets of iemand kom, en dan ook verder af in die pad, is daar een ander vroeg waarskuwing. So, en dan plant jy die myn, kamofleer op mooi, en dan beweeg jy uit. So dit was basis ons eerste ontplooiing in noorde van Mosambiek. Dit was so, ja, die intelligentie ouwens het een radioboodskap onderskep oor die specifieke patrollie van julle. Yes, ons het toe nou, ons was toe later nou twee of drie spanne wat toe nou, ons het lang te ontplooi, een paar maande, toe onderskep die signers, sign boodskap aan die Mosambiek kant, tussen basis, wat hulle sê, we have detected a new enemy in our area. They more aggressive and they better organized. Try to capture one alive. Toe sit na die boere wat daar is. So toe kom hulle ook achter, die tactiek het verander, hierdie ouwens werk anders te, het baie suksesse. So ons het die area geweldig ontwrig. Want toe is nou twee, drie spanne wat precies die selle doen. Later sou ons betrokken raak by basisaanvalle, dit is een ruller. Maar ja, en dan sou ons saam met die Rhodesiese weermagte doen. Wat interessant is hoe die tactiek verskil, van hoe ons dit doen en hoe hulle dit gedoen het, ja. Ek sou graag meer wil weet daarvan, wat was jou indrukke oor die Rhodesiese weermag? Hulle was vir my, vooral toe ons nou later saam met hulle begin werk, toe hulle oorkom na ons toe, Durban, hulle was my nonchalant, asof hulle dit nie, die goed nie so ernstig soos ons opgevat. Kijk, hulle was uitstekende soldate, baie oorlogvoering, baie oorlogervaring, maar hulle dinge anders, het is asof ons dit dag vir my meer professioneel benader het, as hulle. Maar ons het natuurlijk vir hulle hande losgemaak, ander areas te ontplooi, weer in Zambia kant en daai kant, en dan het hulle het nie meer gewaarie oor die Mosambiek kant, en die Mosambiek kant was die Russian front, ek weet of daar Russe daar was, of Russische adviseurs, maar jy is gewaarborg, as jy inspring daar, jy gaan contact hê, letterlijk elke tweede dag, hulle sal jou bly volg, totdat jy na jou missie klaargemaak het, en jy weer onttrek het. So, moet hulle eindelijk een bykie krediet gee hierdie Mosambiekse soldaten van die jare. En ja. En die ouwens kon toch geweet het dat die boere wat daar rondsluit is spesmachter, is ouwens wat gaan terugskiet. Of eerst geskiet en nogthans het hulle heel tyd, as ek jou recht verstaan, maar anhou gekom, anhou gebeur. Ja, ek dink, heel moeilijk het hulle ook nie die rest van hulle soldaten gelig, dat die ander spanne kry of het pak slaan. Hulle het dat met nieuwe spanne ingestoot, en nie gesê wat wacht vir hulle aan die ander kant nie. Kyk, hulle het ons altyd number 1-4, so hulle, kyk, hulle was uitstekend met spoorsnij, en hulle het ons altyd gekry. Ons was dan en wan gelukkig dat ons kon aangaan met wat ons doen, maar die rest van die tyd het jy geweet, de dag of twee gaan jy contact slaan, en dan gaan die skote klap. Hulle het jou kom soek, en ek en daar moet die een operasie het ons hulle gehoor, letterlijk net die feit dat ons stil geleed het, stil geblei het, een van hulle sy geweer loop het in een tak vastgehaak, het natuurlijk gebuk en kling, en baie keer het ons hulle ver hoor julle gepraat, en dan raak hulle ewe skielik tjoep stil, dan denk ek hulle kom achter, ons spore is nou vars, en dan raak hulle stil. So hulle het ook later bykie slimmer begin word en achtergekom, hulle kan nie loop en gesels nie. Hulle moet stil in beweeg. Ek het maar ja, ons wat ek net gauw wil hoor by jou, was daar vrouwe soldaten gewees onder die vijandelike machte
in Mozambique op die stadium, of was dit allemaal van mans? Ek weet, daar is geen, daar is nie so iets soos 'n vroue spesmagte soldaat in die Nee, in ons kant nie. Ja, ek weet nie vandag of dan ons kant nie. Vrouens is nie, maar daar in ons, selfs nie op infanterie kant, was daar ooit vrouens. In die vijand kant, nee, nooit. Nooit soldaten, vrouwe soldaten gesien nie. Moeilijk by Swapo, denk ek al was, een of twee, daar kan die opleidingskant, maar ook al beklei, maar ons het nooit een vrouwe soldaat gekry nie. Nooit een gesien ook nie. Ok, dan sal ons sit en praat so lekker hier. Ek moet jou vraag, vertel my van die paras. Wel, dit was ook met die eerste ontplooiing, wat toen ons nou uit water uitgehaald en toe hoor ons nou hierdie klein paraatjes. Weet nie wat, daar was twee incidente met die paras. Die eerste incident was Kokkie kon nie slaap nie. En dit is hierdie paras wat heel aand kwak, kwak, kwak. En hy maak my toe wakker en hy sê vir my, Fourie, vat jou Puma Bowie en jou Beta liggie en gaan soek daai paddags en maak hulle dood. Wat ons toen as hulle achterkom, jy hoor daai paddags 2-3 kilometer ver, dis nie net so my hier. En een nacht stuur hy van my en vir Duif, Duif was goeie vriend van my, om water te gaan haal. Maar die paddags is mis nou net weer hier om die hoek. En ons het seker goeie 3-4 kilometer geloop, voordat ons eventually by die vlei uitgekom het, waar ons water kon kry, en ons het verdwaal. En die te wees een goeie soldaat was, de toe hy het ons spoor gesny, en ons kon kry, en toe teruggevat na waar die span is. Hy was een uitstekende soldaat. En ja, so, dit was ons ondervinding by die paras, so ons het baie gauw geleer. Ja, allemaal dink paras is net om die hoek en as water, die loop vrek ver. So, ons het een dag op so'n rotsformatie afkom, en toe binnen om te kry ons so'n poel, klein poel water, en ons toch die hele, ons gaan so'n een of twee waterbordels hier vol maak, en ons het al ons waterbordels vol gemaakt, en hy watervlak het glad nie gedaan. So, ja, dit was die lekkerste water, syver skoon, gewoon ek moet jy maar die modderwater skep en drink. Ons het een Balasia pil gehad wat ons in die water gegooi het, maar selde, want ek moet sê die water in Mozambique was skoon, was nie besmet nie, ons het ons nou nie gesteer in Balasia nie, ons het wel malaria tablette geneem, en ons baie, baie min ouens wat malaria gekry het, so jy het maar die bitterpil het jy maar geslik, en dan, ek het so'n klein kit by my gehad. En dit het later by allemaal bekend geword. Ek draai hierdie klein kit. En in hom was Els. En ek het van die valskerm touw gehad. Van die din touwkies in die binnenkant. En een klein tangiekie. En nog een paar goed. So ek het later allemaal sy boots reg gemaakt. Weet, die loop by die boots dat die sool losgaan. En dan het ek in die Els en die tangiekie het ek weer boots vastgereig. Ja, so het elke ouma improvise. Die meeste van die ouens dink ek het hoede gedra. Die son is vrek warm daar. Want jy moet nou later jou langmoeimse knope onder los gemaakt, want dan is het koeler. Maar jy weet, die loop is in die 40 grade. Dit is geweldig, humiditeit van die mense wat in Mozambique was. Hierdie is heeltemal noord. Dit is nog warmer. En nog meer bedompig daar. Ja, so dit was basis die eerste gedeelte, die eerste ontplooiing, of daar het verskeie daarna nog gekom. Ok, mag ek vraag hier voor ons stop met die eerste eerste lesing, het raak laat die hand. Wat is die gevoel, SW, as jy terugkom van so'n missie, jou eerste missie, en jy, kom ek vraag, hoe het jylle uit die land uitgekom toe, wat het gebeur, het die helikopters, jylle kom haal, en wat voel jy as jy daar aankom in die basis? Jy weet, jy kan nou 'n bietjie ontspan, nou, storm jy vir die bier of maak jy jou wapens skoon? Ek so graag, ja, om hier jou kop, wat doen jy? Gewoonlik, het hulle ons daar nou kans gegee om te gaan stort. Gewoonlik, jy het so twee stelle kleren gehad, maar as jy die kleren na
3-4 weke uittrek, en nou jy stort nooit nie, jy sweet jouself skoon. So as jy daai klere uittrek, dan staan hulle net vanself so reg op. My pilots het altijd hulle neuse toegedruk, as ons in Klimbit was 2 alouettes. So ja, 2 alouettes, hulle het nooit 1 alouette gevlieg nie, en dan het hulle, as ek reg onthou, ja, was 1 gunship. En omdat ons so klein spanne was, kon het 1 gunship, 1 troepe draar, maar in diezelfde in die gunship, kon 2 ouens nou bijvoorbeeld inklap. En dan vlieg hulle jou terug, en dan het jy nou met gaan stort, en dan eet jy die lekker steaks. En dan krijg jy van die Rhodesiese redbacks, baie lekker as ons redbacks, hulle het biltong ingehaad, botter, konfyt, sulke goed. Hulle het weer nou van ons redbacks gehou, dan ry ons maar om. En dan word daar debriefing gehou, van wat precies als gebeur het, wat het gebeur met Kokkie, so dood, en dan is nooit dat, dat ons nie die selfe feite weer maak nie. En wat het gebeur toe die ouens ingespring het, met al die type goed. En die debriefing is dan nou wat basis ook een voorbereiding vir die volgende ontplooiing, dat jy weet, okay, ons moet nou volgende keer, moet jy meer sokkies aanvat, of jy moet voetpoeiers aanvat, en jou voete begin vrot. Al die klein goeikies, ons moet ons magasyne oopmaak, in die rondte, so alles het gereen het, droog maak, en dit weer terug sit, dat dit nie vaster is nie. En dan is die baie lang daar nie, 4 dae, 3 dae, 4 dae, en dan ontplooi jy weer, dan gaan jy weer. So dit is nie daar dat jy kan vakantie aan nie, so jy het ook nie vreselik aan die suipe geraak nie, ons het maar meestal bier gekry, ons het nie iets anders gekry nie. Ek en nou, ons was 1 keer daar in Loretsie, Game Ranch, wat die aanloopbaan was, wat RAR, Rhodesian African Rifles, en RLI, Rhodesian Light Infantry, om mekaar vastgeloop het. Hulle het nie van mekaar geweet nie, en hulle het aan die RAR kant het hulle 3 ouwens gewond, toe het hulle in raas by ons kom bloed trek, met van die ouwens bloed te gee. Ja, dit het nie baie ver van ons af gebeur nie, ons was nie eens bewus, hulle beweeg in die area rond en haal by ons nie. Maar hulle het nie extern ontploon, hulle was binnen in Rhodesia. En dan het jy in gewone weermacht tente geslaap, die ene in die begin het ons, dan word jy in die nacht wakker en hoor jy die klein fijn geluid, dit klink soos E.T. Dan is ek een klein mierkies, dan klim hulle teen jou stretchers se poot op, en dan loop hulle op jou lyf. Jees, dan is, jy kan vergeet, jy krij nie geslaap nie. Doet ons later, dan smeer ons net grease op al die poote. Jy moet ook nie laat die kombers hang tot op die grond en dan klim hulle oor. Maar hulle is mal waar om boop jy te klim, dan klim hulle in jou oor. Ja, so, en dan is daarom een volleybalbaan daar gehad, so dis maar net basis die enigste, en ons het een tou gehad, ek het wat ons geswing het van die kant af in die rivier in, en dan los jy dit, val aan in die rivier. So dit was onnik ons enigste vermaak. En ek het een radio gehad, wat het ek by die basis achtergeblei. Toe grawe ons nou daar in die rivier val, om sandsakke vol te maak. En ek het nog Chris Christoffen gesin gespeel. Eens in ons grawe, en die volgende ek stort daar hele toe ons kal om in die onderkant uit, en na hele val boop my radio, en hoor ons, daar, hoe ver hoor ons vir Chris Christoffel, so, grawe ons om uit, en die radio geskiet, so. So, daar was geen vrouwens of ander vermaak daar nie, jy was eigenlijk maar die bos, en, bos, wat op die manier sekere goeie ding is, bedoel, jy kan focus op jou werk, en dis jou ja, dit was, net soldaten, en natuurlijk die admin mense, hulle het gewoon ek swart chefs gehad, jees, hulle het goed kos gemaakt, hulle kon, hulle kon erg goed kos maak, en dan was daar, die pilots het gewoon ek nie nagebly nie, hulle het teruggevlieg, hulle kom net in, die dag is ons met een plooi, en dan gaan hulle weer terug, Salisbury toe, of, wauw ook al, jy bly net daar achter,
Ek dink die RLI is ag die RLI en die RAR, Rhodesian African Rifles, was daar in die area om dit veiliger te maak, moeilik vir ons, want ons was nie daar om binnenlands te bewe, ons was slechts daar om buitenlands te ontplooi. Want ons sou daar of daar enig iets was, soos wagstaan of sulke goed, of was die ouens redelik meer op een groot mens manier behandel? Ja, nee, ons het nooit wag gestaan. Nee, nie een keer nie. So jong woon ek die RLI en die RAR, hulle het daar wag gestaan. Ons, maar het baie ver van die basis af, waar ons was. Hulle was maar niks goed van vroeger waarschuwing, want ek kyk net iemand insluip en die basis aanval. Maar as ons daar was, het ons relax, ontspan, batterij gelaai, en dan so 4 dae later, woep, dan gaat jy weer, dan plooi jy weer. En as ek maar vraag, daar was nooit waarvan jy weet, of my kan vertel, of van enige stress tussen die manne self nie, die kameraadskap tussen hulle onvaar ek was baie goed, ek ben jou in sy bloed gesweet, om daar te ja, daar was nooit een bekleierie onder mekaar nie, ja, die ouwens het maar gek geskeer met mekaar, maar het was een baie groot kameraadskap, maar weet nie, het jou beste vriende, wat ek vandag het, het ek daar leer ken. En ja, jy deel goed wat jy in ek, jy kan het in een story vertel, jy kan het in een boek vertel, fliek, maar jy kan nie werkelijk dit wat die ouwens daar beleef, as jy daar loop, en jy weet, jy gaan nou binnen die volgende paar sekondes, gaan jy contact slaan, en jy kyk vir mekaar, en jy weet, allemaal berei hulle self voor, vir wat nou gaan gebeur. Hy type goed, kan jy nie rechtig in die boek verduidelik. Maar ons kon kyk, maar dit is beter om het te hoor uit die mond van die man self. Ja. Interessant, ek moet vir jou sê, ek het die laaste vraag voor ons breek vir vanavond. Jy sê vir my, jy was redelijk stil gewees tydens die patrollie, jy praat nie met mekaar nie, maar as jy praat met mekaar, is dit in een fluisterstem. Maar na het jy contact geslaan het, wat een redelijk lawaaierige story is, ek meen, is nie dat daar knaldempers gebruik is op die wapens nie, kon jy dan ordentlik, soos ons nou sit en praat, net vir die 2-3 minute nadat jy skote gestop het, of gaan jy automatisch weer na stilte, en as jy uitbeweeg, wegbeweeg van die contactzone? Nee, is onmiddellik weer stilte. Is onmiddellik fluister, baie van ons communicatie was handgebare, soos bijvoorbeeld een omgekeerde duim betekent is vijand, en dan beweeg voor en toe, gaan af, so baie is handgebare, terwijl jy beweeg. Ons formatie was baie keer skerpioen formatie met 2 ouwens wat voorloop en dan een paar ouwens in die middel en dan na een flank toe weer 2 of 3 ouwens wat die angel gedeelte is. So, afhangende hoe reig die bos is, betekent moest ons dan een enkel formatie loop, maar die skerpioen formatie het ons baie gebruik. So weet jy, dan is ook, weet jy, is daar contact van vooras, dan kan hierdie sterk gedeeld, onmiddellik voor en toe beweeg, na wat ek kant toe ook al. So ja, dit is maar die formaties wat ons in beweeg is, en dit was tube stil. Daar is nie gefluister en gepraat, en daar is niks wat blink aan jou nie, of flits, nie donkerbrille gedra nie. Daar is ook niks wat kan lawaai nie, daar is niks wat, soos een gespe, wat kan ja, sêker al is nie so goed nie. Ja, van die ouds het hulle, en ek dink ek het dit ook gehad, ek het nie een breed band om jou wapen met die skouers sit nie. Ek het die valskermtou gehad, en baie van die ouwens het die valskermtou net liggies oor sy skouer gesit, maar ek het heel tyd geloop met die wapen in my hand, met rus in my hande, so dit lee op jou linkerhand, met jou vinger baie nabij aan die veiligheidsmechanisme, dat jy onmiddellik kan activeer. En dan, as jy skiet, is dit ook nie op
automatisch nie, dis enkelskote, en jy skiet specifiek waar jy iemand sien. Jy skiet nie om hulle waai te maak en hulle bang te maak nie, want jy het een beperkt hoeveelheid ammunisie. So jy skiet om dood te maak, en jy spaar jou ammunisie, daar is nie iets soos automatisch nie, is enkelskote, en dan sal ons as ons klaas, weet, die wat na by ons lees, sal ons hulle ammunisie vat, bijvoorbeeld hulle magazijne, want hulle het ook AK's gedra. Beteken dat hulle die AK's... Het is een geval gewees, ek weet dat die vijand met ons soms die lichaam van so die Afrikaanse soldaatslid in die handen kon kry, so hulle dit handgranaat onder hom sit of iets, jy weet, booby trap. Het daar ooit soke goed gebeur met julle? Nee. So dit was een van jou standaard procedure om so iets te doen, wat vir my sin maak, want ek weet, jy sla na die contact achter die linies, jy gryp wat jy kan gryp en jy scatter wat jy weer kan aanval op een later plek. Ja, jy sal... Jy wil so gauw as moet ek uit die area kom, want hulle stuur dan versterkings in. Beteken sal hulle mortiere gooi na daar waar jy was, en dan kom hulle in elk geval steeds in, want hulle weet jy is min, en jy is een klein spanniekie. Maar ons het nooit een lijk achtergelos. Nee, dit was, ons sal een lijk dra, soos met kokkies, wat ons die hele dag dra, totdat hulle vir ons die volgende dag kom uitlig het. Maar nooit het ons iemand achtergelos nie. Jy praat van kokkie met groot deernis, en ek verstaan dit. Maar die man was, ek dink een paar jaar ouder as wat jy so gewees het, en hy was stilgelik in een hoë rang gewees as jy. Ja, hy was toen... So daar was een informele respect tussen mekaar, as ek het so kan stel. Jy het nie een probleem om die man op sy naam te noem nie. Is ek recht as ek dit sê, was dit die manier van spesmachte, dat jou ons kie mekaar, daar is nie een rang getrek ja. In die veld nie? Nee, ons sal hem, hy was een luitenant, so ons het hem aangesprek op sy rang, so dit is nie, hy kokkie, jy lekker geslaap, jy spreek hem aan op sy rang, hy sal jou aanspreek op jou naam, SW vir my, en wie ook al die ander ouwens is, en as daar onderofficier, want Willie Ward het oorgevat as spanleier, en hy was sy stafsersant, so ons het hom aangesprek as staf. So jy spreek die ou op sy rang aan. Of as sersant is, lief om sê sersant. So ja, dit is nie een lukraak nou, ons is nou hier in een ander land, kom ons vergeet van die hiërargie was nog daar, een spanleier 2IB, en dan sal tot die derde ou. Die eerste ou dood, tweede ou dood, tot by die derde ou wat die span moet oorvat. So die discipline was maar altyd daar, al was dit nou nie basis opleiding meer nie, was professionele soldaten wat respect het vir mekaar. Ek meen, jy gaan nie daar wees as jy nie verdien is om daar te wees. Ja, ons het met een met die eerste, een van die wat dan was dit? Dit was nog met kokkie. Ek dink toe hulle Kobral Genau sy lichaam kom haal het, het hulle vir ons een bottle whisky ook ingegee. En ek dink ons het 2 weke in die bottle gedrink, 6 ouwens. So elke 2 dagen kan jy daar by kokkie voorbij gaan en geef jy so proppie vol om te proe. So, dis die net die slikkie. Want ek weet toe toen Kokkie dood was, was die borrel brandewijn in die helfte nog, was nog in sy rechtsak. So ja, dit is nie, elke loop met die borrel, daar is nie so iets nie. Net die spanleier, en nie die spanleier het in elk geval ook nie drank in gehad. Nie. Hulle het besluit, hulle stuur het vir ons in, vanaf hoofdkantoor af. Daar was ook geen sprake dat die medic van die pille en die goed sou misbruik vir homself. Weet na die oorlog, hy is het een paar janne begin boeken skryf, waar hulle praat van die medic ouwens, wat jy weet begin drugs gebruik, en dan is ook een nonsens wat nooit gebeur het, waarvan ek... Nee, want jy moet in elk geval, ja, jy moet in elk geval verklaar, as jy nou jou medische tas weer gaan aanval, bijvoorbeeld Sosikon, weet ek, is verslavend, is een vertoon, so jy kan het nie gebruik nie, want
jy kan het slecht gebruik as iemand gewond is of so, om het op boom te gaan. Ja, daar was streng maatregels gewees om om hierdie type ding te voorkom, selfs vir jylle, as jylle kon nie doen wat jylle lis is. Ja, so daar was ook die, ons draks was vir ons iets onbekends, nie daarvan geweet nie, glad nie. Ek het nou een werkelijk een laaste vraag, die ou wat oorgeneem het na het kokkie oorlede is, Engelse naam, was hy een Engelse soldaat wat by julle aangekom het, of was hy Suid-Afrikaner? Dat klink vir my al. Ja, Willie het 90% van die tyd Afrikaans gepraat. Dat was... Alhoewel ek dink, hy was Engels. Ja, ja, 90% van die tyd het Afrikaans, die meeste van die ouens in daai span was maar Afrikaans spreken, en allemaal was ironies, was blank. En so later, een of twee swart soldate bykry van 5 jaar, maar in die begin, het was allemaal 1 jaar, en allemaal was ironies, was blank. Ja. Ja, en Afrikaans was maar die taal gewees. En Afrikaans was, ja, ja, en ons, elkeen het ook, hulle vir ons elkeen een bybelkie gegeen, het was ironies, was in Engels. Wat jy nou maar kan lees wanneer jy tyd het. En verder alles, daar was niks terugspoorbaar dat ons van Suid-Afrika af is. Niks nie. Nou, ek wil net weet, voor jy nou op so'n sending gaan, moet jy toch sekerlik maak dat jy niks aan jou het nie, byvoorbeeld 'n 10 rand wit of 'n ding. Ek weet, is nou die helfte van jou hele maandse pay daai, maar wat ek sê. Is jy fysisk deursoek of is jy aanvaar, jy is verantwoordelik genoeg om nie soeke goed by jou te hê nie? Nee, ons is nooit deurgesoek nie. Never nie. Die ouens het nie storyboeke saam. Jy dra nie goed soos 'n storyboek saam. Die gewig is al klaar te veel. So jy dra niks onnodig saam. As die huisgenoot of so, en die goed is, die ons het nie soke goed ingevat nie. Ok, nie wel, dit is my baie interessant. Ek dink ons sal morgen aand aangaan, as jy nie omgee nie. Want ja. Werkelijk interessant, ek wil net sê, hier, ons stop nou hier by die eerste missie wat nou voorbij is. Dit is baie, baie interessant, ek moet jou bedank. Ek sien uit in ons boek, ek dink die boek van die verstory wees. Ja. Nee, dit is awesome. Nee, dit is, ek moet maar hierdie goed nou op skrif kry of op video of op voice, want ek vergeet het. Ek vergeet die detail. Ek het daar hier en daar iets uitgeloos, maar terwyl ek ou nog van die goed kan onthou, is het goed om het nou in hierdie formaat te kan bewaar eindelijk.